maats. Is julle gereed vir nog 'n Bybelavontuur? Kom ons gaan soek vandag se spesiale letter. Kan jy raai wat dit is? Kom luister saam en kyk of jy die letter in die prentjie kan raak sien. Martha en Maria, die twee susters. Jesus het eendag by sy vriende Martha en Maria gaan kuier. Martha en Maria was susters. Martha was die hele tyd besig. Sy het die huis skoongemaak. Sy het vir almal kos gemaak. Sy het die tafel gedek sodat hulle saam kon eet. Maria was baie rustig. Sy het net by Jesus se voete gesit en na hom geluister. Sy het elke woord wat hy gesê het in haar hart geberre. "Here," kla Martha toe by Jesus, "sê vir Maria sy moet my ook bietjie kom help." Jesus het na Martha gekyk en geglimlag. "Martha," het hy gesê, "jy bekommer jou oor te veel dinge. Maria het die heel beste deel gekies. Niemand sal dit van haar kan wegvat nie." Kan jy die hoofletter M in die prentjie raak sien? Ons sien weer die M in die woord manna. Kos uit die hemel. Die Israeliete het deur die warm woestyn gestap. Hulle was op pad na die land wat God aan hulle beloof het. Maar die mense was baie ongelukkig. Hulle het aan mekaar by Moses gekla en hulle het met Moses geraas. "Ons is honger. Wil jy ons hier in die woestyn laat doodgaan?" Arme Moses het nie geweet wat om te doen nie. Toe vra hy vir God om vir die mense kos te gee. "Ek sal vir hulle sorg," het God vir Moses gesê. Daardie aand het voëls na die kamp toe gevlieg. Dit was kwartels. Die Israeliete het die kwartels gevang en heerlik geëet. Toe hulle die volgende oggend uit hulle tente stap, sien hulle wit vlokkies oral op die grond lê. "Wat is dit?" het hulle gevra. "Dit is manna," het Moses gesê. "God het vir julle kos uit die hemel gegee." God het elke dag vir sy mense net genoeg kos gegee. Nie te veel nie en nie te min nie. God het goed vir sy mense gesorg. Kan jy die klein letter M in die prentjie raak sien? Kan jy die letter M met jou vinger in die lug skryf? Kom ons bid saam die gebed wat Jesus ons geleer het. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons oortredings, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. Aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Hierdie ABC Bybelstories is te koop as 'n volkleur hardeband Bybel, spesiaal vir kinders. Koop dit aanlyn by Bybelmedia.